Goeiedag, lieve vrienden. Baie welkom bij hier die geleentheid dan. Dank je dat je dan die tijd uitkoop om samen met ons in hier die ochtend te vergaderen om die woord van die Heere. Maar voor ons dit doen, kom ons dit niet zo aan, bid ons voor oomlik saam. Heere Jesus, ons hoop is op u. Ons begeerte is naar u. Stuur u lig en u waarheid, laat die ons lei. Laat die ons bring op die heilige berg, Heere, en in u heilige teenwoordigheid. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en sy Seun, Jesus Christus, word aan u geskenk en ryklik vermenigvuldig door die werking van die Heilige Gees van God. Amen. Nou, ons mag dan nie saam sing nie, maar so ek nooi dan onmiddellik vir Ronaldo om vorentoe te kom. Ons het sy naam dan afgekondig en dit is dan een voorreg om hom dan in hierdie oggend dan voor te stel. As die jaken. Die criteria waarop een mens iemand beroep, is dan een getuienis van redding, een heilige levenswandel, en als iets wat uitstaan, en dit is iemand wat by die bidhiere is. Iemand wat by die bidhiere is, en wat een verhouding met die Here het, en wat smag om te bid. Op daar die criteria, die kerkraad dan die volgende persoon beroep tot diaken. Geliefdes in die Here Jesus, julle weet hoe ons verskeie kere Ronaldo's naam afgenoem het, opgenoem het, en daar het geen besware ingekom teen hom nie, daarom het ons dan vrymoedigheid om hom dan aan te stel en hier die amp te bevestig. Oor die diaken is die volgende gesê. Die oorspronkelijke instelling van die amp van diaken vind ons in die vroegste handelinge gemeente. Daar lees ons dat die apostels aanvankelijk die taak van armverzorging verrig het. Want aan hulle voete is neergelê die prijs van wat verkoop is. Dan is aan elkeen uitgedeel volgens die behoefte. Maar toe daar ongelukkigheid ontstaan het, omdat weduwees se verzorging oor die hoof gesien is, het hulle manne gekies en specifiek die bediening van armes te verrig, en die barmhartigheidsorg te verrig, en dan ook natuurlijk die woord te bedien, soos ons sien in Stefanus se lewe. Romeine 12 vers 8 is gebruik, is voorgesit deur diakens in die volgende taak. Die diaken moet die gemeente bedien met barmhartigheidsdienst, en moet vooral ag gee op die armes en krankes, en die wat na lichaam en gees bystand nodig het. Als sien hulle primair om na tydelike behoeftes, moet die geestelike nood van die gemeenskap en die redding van siele ook vir hulle belangrik wees. Hulle benadering moet wees dat het beter is om verarming te verhoed as om verarming op te hef. Om hulle taak goed te kan verrig, moet daar een passie en een empathie wees met mense. Haar die begeerte om vir mense te bedien. Diegene wat hulle hulp en bystand nodig het, sodat hulle met die nodige deernis en woord van bemoediging hulle werk kan verrig. Wat hulle persoon betref, moet het manne wees van integriteit en een getuienis hê van wedergeboorte en vervulling met die Heilige Gees. Hulle moet ook wysheid kan besit en een gees van onderscheiding te kan hê, om te kan sien wat is reg en wat is verkeerd, om hulle werk so sinvol te kan doen, vooral omdat hulle saam met die lerende ouderlinge een raad vorm wat die gemeente verteenwoordig. Broeder, omdat jy dan voel, jy is oortuig deur die Here, om tot hierdie gaan ek jou dan die volgende paar vrae vra, is jy oortuig dat die God, dat deur God, jy deur God tot hierdie diens van diaken beroep is in die gemeente? Is jy oortuig dat die leer van die kerk, soos ons het preek, die waarheid is? En derdens, beloof jy om getrou en met salwing van die Heilige Gees in hierdie ambt te dien, soos hier aan jou voorgehou is? Wat is jou antwoord vir die gemeente? Beloof jy verder om in een heilige levenswandel te volhard,
terwijl jij je onderwerp aan die kerkelijke tigoore, indien jy jou te buiten zou gaan. Baie dankie. Dan wil ik graag vragen voor Dawie, om hem net te verwelkom op die kerkraad, en dan gaan ons net voor hom een gebed doen. Kom ons raak net stil dan bid ons vir Ronaldo dat die Here hom sal salf en sal seën en ook as openingsgebed vir die geleentheid. Dierbare Here Jesus, seën van die levende God, U wat was en is en sal wees, aan U behoort al die mag in die hemel en op die aarde. Wat 'n voorreg is het om vir U te arbei, wat 'n voorreg is het om U te mag ken, in die kracht van uw opstanding. In die begeerte vanmorgen is, Here, meer van u en minder van onszelf. En daarom wil ons kom bid, Here, dat u roep mense, Here, u roep predikante, u roep kerkraad, Here, u roep evangeliste, Here, u roep mense om in die dienst te staan. Ek denk vooral aan daar die tekst in Efesiërs 4, waar u woord sê, ek het sommige gegee as leraars, herders, evangeliste, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, dan besef ons, Here, dat elkeen van ons is geroep tot dienswerk vir u naam. En ons bid, Here, dat u dan ons elkeen sal gebruik, maar in besonder wil ons hier die oggend kom bid vir Ronaldo, dat hy die ambt waardig sal wees, dat hy u sal dien, u sal soek, en gedurig deur sal toeneem in die genade van die Here. Bybelkennis sal opdoen en een voorbeeld sal wees in die gemeente. Baie dankie dan vir die geleentheid, ons vraag u Here Jesus, dat u hier sal wees vanmôre. Ons begeerte is na u, ons hoop is na u. Dat u ons sal begelei, Here, dat u ons sal versterk om in hierdie tyd te leef soos u wil hê ons moet leef. Here, u weet daar word baie vereis, u weet daar is baie smart in hierdie wêreld, u weet daar is baie seer, maar daar is 'n redder, wat nie verander het nie. Ag Here, mag ons vertrouwe in U dieselfde bly. Mag ons oog op U gevestig bly. Mag ons U verhoog, Here Jesus, want U is dit waardig. Mag ons, soos daar die tekst in Hebreërs sê, dat ons nie sal verslap in ons godsdienst nie, maar dat ons ywerig sal wees, brandende sal wees vir U en vir U saak. Baie dankie dan, dat ons in hierdie oggend kan saam wees, self elkeen van hulle, en seën vir hulle, met u woord. Ons eer en ons aanbid u. Amen. Voor ons gaan kyk na die woord, het gou 'n paar afkondigings. Vandag is Vadersdag, so ons wil die vaders baie, baie geluk wens, dat die Here julle gedra het. Ja, ek kan nie uitdrukking op julle gesig sien nie, maar gelukkig oom Frik trek hom af, dan kan ek sien wat hy denk en wat hy sê. Maar baie, baie geluk aan julle elkeen ons, bid regtig die seën van die Here op julle toe. Na die tyd sal daar so klein ietsiekie daar by die uitgang wees. Baie, baie geluk. Gebedsversoeke, Skittigsin en Tippie en Ellie Venter, bid vir hulle asseblief. Bets Green, Aleta Griffin, Arizona, Ella Meinhardt, Mario Baer, Mike Lotter en Yuri Ferreira. En dan is daar een paar algemene gebedsversoeke, wat u gaan kyk dan op die afkondigingsblaadjie wat daar op Facebook is en ook uitgestuur word. En dan verjaarsdag is Jaap Smit, Erika Herps, Ellen Fogarty en Annika Mans. Wens hierdie mensies asseblief geluk met hulle verjaarsdag, dat die Here hulle mag deerdra in die jaar wat voor lê. En dan diensttye is gewone tyd. Baie dankie. Kom ons sit net weer so dan. Bid ons voordat ons die woord oopmaak.
Here Jesus, daar is dalk nou nie tyd vir gebed of vir sang nie. Daar is dalk nie tyd vir praise and worship en ons mag dit dalk nie doen nie. Maar Here, hoe bevoorreg is ons om tot U te mag nader deur gebed. Wat 'n voorreg is dit om U te kan ken. En in hierdie oggend ons begeertes alles voor U uit te stort. En ons vra Here, kom dan vanmôre. Leer ons uit die woord uit. Bemoedig ons. En ons gee vir U al die eer daarvoor. Amen. Net laastens, terwyl ek gaan praat, net U nooi om die woord van die Here as U het gebring het, saam my oop te maak by 2 Kronieke. 2 Kronieke. Hoofstuk 14. En terwyl U oopmaak, wil ons net eintlik as te ware tot sien sê, tot weersiens vir Jacques en Esmy. Bid vir hulle vir werk. Jacques laat gaan deur Eskom, so daar is baie ouens, ons 5 in die gemeente, wat hulle werk verloor het. So ons bid regtig vir jou, dat die Here vir julle sal voorsien. En hy het eiendom daar op Warmbad, so hy trek Warmbad toe en hy verlaat ons hier, so maar baie dankie vir julle twee, ons gaan julle mis. Mag die Here julle self in seën en pad vorentoe. En onthou ons maar. Ons lees in die woord van die Here saam in 2 Kronieke hoofstuk 14. En Abia het ontslaap met sy vaders en is begrawe in die stad van Dawid. En sy seun Asa het in sy plek koning geword. In sy dae het die land 10 jaar gerus. En Asa het gedoen wat goed en reg was in die oë van die Here sy God. Hy het die vreemde altare en die hoogtes verwyder en die klippilare stikkend gebreek en die heilige boomstamme omgekap. En aan Juda gesê om die Here, die God van hulle vaders, te soek, en om die wet en die gebod te doen. Net tot sover vereers, maar jy kan die woord daar oop. Ons kyk dan in hierdie dag, onder hierdie tema, 'n godsman. Wat is 'n godsman? In die huis en in die lewe van Asa, koning Asa, wil ons kyk en vra, was hierdie man 'n godsman gewees? Wat is die kriteria van 'n godsman? Ons weet dan hierdie het afgespeel 910 tot 869 voor Christus. Vir 41 jaar was koning Asa koning gewees. Vir 41 jaar. Koninkryk is voor hulle tyd verdeel. En daarom was daar noordelike en suidelike ryk. En hy was dan koning van Juda. Konings, die boek Konings, lees ons wat meer gaan oor die konings van Israel, die 10 stamme en dan Kronieke, wat meer gerig is op die 2 stamme van Juda. Die 2 ryke het ook verskillende stelsels gehad, daarom dat hulle soms bietjie met mekaar nie ooreenstem nie. Maar ons lees in Matteus 1 vers 7, dat die Here Jesus is uit hierdie koningslyn uitgebore, selfs koning Asa word in Matteus 1 vers 7 genoem. So as ons dan praat oor 'n koningsman of 'n godsman, was hy 'n godsman? Wie in die Bybel het bekend gestaan as godsmanne? Waar was dit gereken in sy sukses? Sy sukses wat hy behaal het, hoeveel oorloë hy gewen het, hoeveel dinge hy vir die Here gedoen het, of hoe God teenwoordig was in sy lewe, of hoe hy geleef het en hoe hy gesterf het, hoe hy daaglikse wandeling met God gehad het. Hier die woord godsman wil ek net omdraai en sê 'n man van God,
is hierdie een man van God geweest. Ons lees een paar keer in die Bijbel van hierdie gedachte, Deuteronomium 33 vers 1, Moses die God, die man van God, 1 Samuel 9 vers 7, Samuel, als die man van God op daardie oomblik, 1 Konings 12 vers 22, Semaja, die man van God, in 1 Konings 13 vers 5 tot 6, was daar ook een onbekende man, maar hy het geweet, dis die man van God, zijn naam is onbekend, maar hij is die een wat daar loop, die man van God, dis waarvoor hij geken is. So as ons dan van ons praat, in tijd waarin ons leven, leef ons net om gereed te word en om hemel toe te gaan, of leven ons om gekend te word als daar die man, daar die vrouw, een godsman en een godsvrouw. Wat bepaal of ons dit gaan wees? En is ons dit vandaag? Ons praat nou die aand so oor Keith Daniel, wat altijd praat van a godly man, or a godly woman. Iemand wat een pad met die Here stap, en je kon sien in hulle leven, dat God is daar teenwoordig. En dan kyk ons naar die gedeelte, en ons kyk naar hier die leven van Asa, om te zien wat sy type man hij was. Ons begin door te kyk naar vers 2. En Asa het gedoen wat goed en reg was in die oog van die Here. Hy het die vreemde goede vernietig, hy het verwijder, hy het die klippilare gebreek, omgegooi, boomstompen verbrand, daai type goed. So ons sien dan hier die man heel eerstens, dit wat hy gedoen het, was duidelijk dat die Here in sy leven teenwoordig was. Hy het gedoen wat reg was in die oog van die Here. Dis waarmee meeste van hierdie hoofstukke in Konings en in Kronieke begin met hierdie woorde, dat hierdie koning het gedoen wat reg was in die oog van die Here. Ons weet dat uit een sekere, uit hierdie area van 19 konings, het selfs slegs 8 het gedoen wat reg was in die oog van die Here. Die ander het nie gedoen wat reg was in die oog van die Here nie. Maar hier die koning, koning Asa, hy het gedoen wat reg was. Hy het die hoogtes, met andere woorde daar die afgode baie keer, dan het 'n koning gedoen wat reg was in die oog van die Here, maar hulle het nie die afgode verwyder nie. Hulle het nie die boomstampe opgekap nie. Nee, hulle het net aan die een kant gedoen wat reg was van die Here, maar hulle wou nie daar aan die andere kant die afgode vernietig nie, want dan was hulle nie gewild voor die volk en voor die nasies nie. Maar hierdie koning, hy het nie net gedoen wat reg was nie, maar ook die verkeerde het hy vernietig. In 2 Kronieke 15 vers 16 lees ons die volgende. Ja, selfs het hy Maaga, die moeder van die koning Asa, afgesit as gebiedster, omdat sy 'n afgryslike voorwerp vir Asjera gemaak het. En Asa het die afgryslikste voorwerp omgekap, stikkend gestamp en in die dal van Kidron verbrand. Nou die oorspronkelijke praat meer van sy ouma as van sy ma, maar hier die familielids van hom, na wie hy sou opkyk, selfs hier die ouma van hom, het verskriklike goed gedoen en hy het selfs haar afgesit, sy eie familielid, omdat sy gedoen het wat verkeerd was in die oog van die Here. So hy was nie 'n gewilde man nie, maar hy was 'n man wat binnen in die wil van die Here gestap het. Weet jy, ons doen baie keer verkeerde goed, of ons doen baie keer die regte goed, maar staan ons die verkeerde goed teë. Ons help en ons dra en ons dien die Here en ons bid en ons lees, maar staan ons ook die verkeerde teë. So daar baie goed is in tyd waar ons lewe wat verkeerd is, homoseksualiteit wat goed gepraat word, staan ons dit teë. Moorde en alles wat aangaan, praat ons teen hierdie goeters. As ons teen dit gaan praat, gaan ons nie gewild wees nie. In 2 Kronieke 15 vers 8. En toe Asa hier die woorde en die profesie hoor wat Asaria, die seun van Obed, gespreek het, het hy moed geskep en die verfoeisels verwyder.
uit die hele land van Juda en Benjamin en uit die stede wat hij op die gebergte van Ephraim ingeneem het en die altaar van die Here wat voor die voorportaal van die Here was, het hy herstel. So hy het moed geskep, toe hy die woord van die Here kry, dat die Here is met hom. En hy het voortgegaan, as te ware hier die ou wat ver rechts is. En hy het gedoen wat reg was in die oog van die Here. Ander konings het die altare gelos wat gebreek is van die Here, maar hier die ou het die altare van die Here weer opgebouw. En ek kan nie anders as om te sien, een godsman is iemand wat voorstap en verander een voorbeeld is van hoe om te stap. En dit behoort nie naar die predikant te wees nie, maar ons elkeen by die werk waar ook al ons is. En hy het voorgestap en ijverig, vol passie, die werk van die Here voortgezet. En ja, hy het al baie aanslag gekry. Maar hy het gedoen wat reg was in die oog van die Here. Is ons bereid om te doen wat reg is in die oog van die Here? Doen ons. En dan in die tweede plek sien ons in hoofstuk 14 vers 7 die volgende. Daarom het hy aan Juda gesê, laat ons hier die stede opbou en met een muur omring en met toringspoorte en grendels terwyl die land nog vry voor ons lê, want ons het die Here onze God gesoek. Ons het gesoek, en hy het ons rus verskaf rondom. Hulle het toe gebou, en was voorspoedig. Hierdie woordjie, gesoek, kom een paar keer in die tekst na vore. Hy is een man wat die Here gesoek het. Hy is een man wat God gesoek het. Ek lees vir u in hoofstuk 15 vers 1. Toe het die gees van God op Asaria, die seun van Obed, gekom en hy het uitgegaan om Asa te ontmoet en vir hom gesê, luister na my Asa en die hele Juda en Benjamin, die Here is met julle as julle met hom is en as julle hom soek sal hy om deur julle laat vind. Die belofte is in die woord van die Here. Hoeveel keer wat die Here sê, as julle my soek, sal julle my vind. Wonderlik om te weet, dat die Here wil hy ons moet hom vind. Hy gaan verder, maar as julle hom verlaat, sal hy julle verlaat. En daar was baie dae, dat Israel sonder die ware God was, en sonder een lerende priester, en sonder wet, maar as hulle in die nood hul tot die Here, die God van Israel bekeer het, en hom gesoek het, het hy hom deur hulle laat vind. Hoeveel keer was die Here genadiglik? Hulle het van die Here af weggegaan, dan is hulle weer in nood, dan roep hulle tot die Here, en steeds antwoord die Here. Steeds kom die Here. Al is die mens ontrouw, God bly getrouw. En ook in hierdie gedeelte sien ons, dat dit was een sterk punt van hierdie koning. Voordat hulle iets gedoen het, het hulle God gesoek in hoofstuk 15 vers 12. En hulle het die verbond aangegaan, om die Here, die God van hulle vaders, met hulle hele hart en met hulle hele siel te soek. Hoeveelste keer is dit wat ons dit al lees in hier die 2-3 hoofstukke, dat hulle het hulle God gesoek, hulle het tyd gemaak, hulle het tyd geneem om God te soek, en elkeen wat die Here, die God van Israel nie soek nie, sou gedood word, klein en groot manne sowel as vrouwe. Hierdie ouwens het erns gemaak met hier die God wat hulle dien, dat selfs hulle familie, selfs daar die mense wat nie saam met hulle die knie wou buig om die Here te soek nie, selfs hulle is gedood. Doodgemaak, omdat hulle God nie gesoek het nie. Ek denk ons sal baie mense moet doodmaak, as ons in daardie tyd geleef het. As ons vandag mense sou doodmaak, wat God nie soek nie, sou baie gesterwe het.
Verder, vers 15. En die hele Juda was verheug oor die eed. So Juda was blij dat daar een eed ingestel is, dat mense doodgemaak sou word as hulle God nie dien nie. En hulle was blij. Want hulle het met hulle hele hart gesweer en met hulle hele wil om gesoek. En hy het hom deur hulle laat vind. En die Here het hulle rus verskaf rondom. So die Here was met hulle. Hulle het die werking van die Here gesien. En hulle het gesien dat God gee vir koning Asa rus. Dat daar nie oorlog was nie. Gedurende daai tyd nie, want hulle het God gesoek en God het vir hulle rus gegee. Hoekom het hy God gesoek? Hoekom het hy daai tyd spandeer? Hoekom het hy nie eerder daai tyd spandeer om oorlog te voer, om so vir die mense te wys dat hy kan nie? Hoekom het hy eerder daai tyd gevat en dit voor die Here spandeer? Om die Here te soek wat hy geweet het is magtiger en krachtiger. Hoekom het hy God gesoek om binnen in die wil van die Here te bly? Daarom was daar rus gewees. Handelinge 4 lees ek dat hulle het, die ouderling het gesê, kom laat ons nie hulle teestaan nie, want wie weet of ons nie dalk teen God gestry het nie, want hulle het nie geweet wat die wil van God nie. Daarom dat ons die wil van God sal soek, dat ons binnen in die wil van God sal wandel. Die Here Jesus het gebid in die tuin, laat hierdie beker by my verby gaan, nogtans nie my wil nie, maar u wil. Die onse Vader, laat u wil geskied. Weet ons wat het is om God te soek? Ek vra nie of weet ons wat het is om te bid nie. Ek vra nie of weet ons wat het is om Bybel te lees nie. Weet ons wat het is om God te soek? Om God te soek, soos Hosea 10 vers 12 sê, totdat ons hom kry. Om tyd met die Here te spandeer, totdat die Here jou antwoord en jou leiding gee. En dan te weet jy beweeg binnen in sy wil. En die Here sal rus gee. So in die tweede plek sien ons dan, hier die koning het God gesoek. In die derde plek, hoofstuk 14 vers 11. En Asa het die Here sy God aangeroep en gesê, Here, niemand kan help soos u tussen die magtige en kragtelose nie. Help ons, Here, onze God, want op u steun ons en in u naam het ons teen hierdie menigte gekom. Here, u is ons God. Laat geen sterfling naas u magtig wees nie. So hier het ons dan gelees in vers 11, want op u steun ons, op u rus ons, op u wag ons, want hulle sou dan oorlog gemaak het, en die wat by die ander was, sê die kommentaar, was twee keer meer as hulle, en daarom is hulle so afhankelijk van die Here gewees, hulle weet in hulle self, kan hulle nie hierdie oorlog te wen nie, hulle kan nie hierdie ouwens, maar hier sê hy twee keer die woord in vers 11, niemand kan help soos u. Niemand kan help soos u. Magtig en kragtelose nie. Help ons, Here. Here, ons maak nie op onsself staat nie. Here, ons maak op u staat. Here, help u ons. Ons steun op u, vers 12. En die Here het die kusiete voor Asa en Juda verslaan. En die kusiete het gevlug. Wie het hulle verslaan? Juda of die Here? Die Here het hulle verslaan. Vers 13, en Asa en die manskappe wat by hom was, het hulle achtervolg tot by Gerar. En van die kusiete het soveel geval, dat daar vir hulle geen herstel moontlik was nie. Want hulle was gebreek voor die aangesig van die Here. Hulle was gebreek. God het hulle vijand gebreek, dat daar vir hulle geen herstel meer oor is nie.
Daarom, iemand wat binnen die wil van die Here is, kan daar die vers uitroep. Als God vir my is, wie kan teen my wees? Mits ons binnen in sy wil is, mits ons om gesoek het, hoeveel keer hoor ek mense haal die vers aan? As God vir my is, wie kan teen my wees? Dis reg, as God regte vir jou is, want jy het om gesoek, jy wandel binnen in sy wil, jy is in verhouding met hom, dan, wie sal kan stand hou? Wie hierdie ouens kon nie stand hou voor die Here nie? Die Here het hulle gebreek. Hy het gesteun, sy vertroue was op die Here. Hoofstuk 15 vers 5. En in die tye was daar geen vrede vir wie uit of ingegaan het nie, maar groot beroering oor al die inwoners van die land. En nasies het teen nasies en stad teen stad gebots, omdat God hulle deur allerhande nood in verwarring gebring het. Die nasies het teen mekaar begin veg, teen mekaar begin bots, want God het hulle in verwarring gebring. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Om 'n God te hê wat vir jou stry, om 'n God te hê wat jou behoeftes ken, om 'n God te hê wat jou wil help, en jy wat sê, Here, ek steen, ek lê as te ware, soos iemand met krikke, wat steen of lê op daar die krik, so steen ons op die Here, want ons struikel, maar die Here struikel nie, hoofstuk 16 vers 9, baie bekende vers, want die Here, sy oë deurloop die hele aarde, om die krachtig te steen, wie sy hart onverdeeld op God gerig is. Wonderlik. Kan die oë van die Here loop? Die teks sê, die oë van die Here deurloop die aarde, om die krachtig te steen, wie sy hart onverdeeld op God gerig is. God sal jou steun. Mits jou hart onverdeeld op God gerig is. Dan, as jou vertroue volkome in hom is, wie kan jou teen jou wees? God het hulle vyand uitsorteer. In tye van nood, in tye van voorspoed, het hulle op die Here gesteun. Die Here was hulle steunpilaar. Die Here was hulle alles. Soveel so dat ek lees in hoofstuk 17 vers 10, en die skrik vir die Here het op hulle gekom. Die skrik vir die Here het op nasies geval, en op hulle self geval. Want hoe groot is hier die Here, en hoe magtig is hier die Here, en daarom het Asa, kon hy nie anders, as om gesteen het, sy vertroue met ander woorde, was nie in homself nie. Was nie in sy eie mag nie, maar was in die Here. Hoeveel keer vertrou ons op ons salaris, of ons vertrou op mense, of ons vertrou op predikant, maar as ons vertroue en ons steen op die Here is, wie kan daai steen onder ons wegneem? Soos 'n krik wat jy dalk onder iemand kan uitskop, en hulle kan val. Maar wie kan God onder jou uitskop? Kan nie. So het hier die koning dan op God gesteun. Maar dan kom ons by die hartseer van die gedeelte. Hier die koning het nie eendag volhard nie. Hierdie koning het vir 36 jaar die Here gedien. Ons lees in vers 1 van hoofstuk 16, en in die 36ste jaar van van die regering van Asa, het hy Besia, die koning van Israel, hoor u, hy, Asa is koning van Juda, maar dan is daar 'n ander koning, koning Besia, wat die koning van Israel, die ander 10 stamme was, opgetrek teen Juda en Rama gebou, om niemand van Asa, die koning van Juda, te laat uit of ingaan nie. Toe bring Asa
zilver en goud uit die skatkamers van die huis van die Here en van die huis van die koning en stuur dit na Ben-Hadad, die koning van Aram. So waarin koning Asa? Daar is probleme tussen koning Asa en Baasa, daar die twee konings. En hierdie koning Asa besluit, hy gaan hierdie keer nie op die Here steun nie. Hy gaan hierdie keer die goud en die zilver uit die skatkamer van God uithaal en uit sy paleis uithaal en hy gaan dit vir Ben-Hadad gee, die koning van Aram. En net vir 'n oomblik gaan hy nie vertrou op die Here nie, nee, hy gaan vertrou op hierdie koning om hom te dra. En dit het toe precies so gebeur. Ben-Hadad het oorlog begin voer teen Baasa. Baasa het teruggetrek omdat koning Asa op die koning van Aram gesteen het. En dit klink ook nie vir ons te erg nie. Hy het iemand gaan vra vir hulp. Iemand buiten die Here. Hierdie keer het hy God nie gesoek nie. Hierdie keer het hy God nie gevind nie. Hierdie keer het hy nie op God gesteen nie, maar hierdie keer het hy op 'n koning gaan steen, wat groot en machtig was. En die Here stuur dan 'n profeet na Asa, om met hom te praat oor dit wat nou gebeur het. En ons lees in vers 7, en in die tyd het die siener Hanani na Asa, die koning van Juda, gekom en aan hom gesê, omdat u op die koning van Aram gesteen, gelê, vasgehou het, en nie op die Here u God gesteen het nie, daarom het die leer van die koning van Aram uit die hand vry geraak. Was die Kusite en Libiërs nie 'n groot leermag en buitengewoon baie strydwaans en perdryters nie, en tog het hy hulle in die hand gegee, omdat hy op die Here gesteun het. En Hanani sê vir hom, jy het nie op die Here gesteun nie. Jou vertroue was nie op die Here nie. Om te dink uit end uit voluit. Nou ons lees hier in vers 1, in 36 jaar het hy net op die Here gesteun. Vir 36 jaar het hy net aan die Here vasgehou. 36 jaar. En dan lees ons hoofstuk 16 vers 10. Maar Asa het hom vererg. Asa het hom vererg vir die siener en hom in die gevangenis gesit, want hy was hieroor woedend op hom. Ook het Asa in dieselfde tyd sommige uit die volk verdruk. En kyk, die geskiedenis van Asa, die vroere en die latere, dit is beskryf in die boek van die konings van Juda en Israel. En indien 39ste jaar van sy regering het Asa gelei aan sy voete. Sy siekte was baie ernstig. 36 jaar lang die Here gedien, voluit, en hier die laaste 3 jaar het hy begin lei aan sy voete. En hy het ernstig siek geword. Wat sal u dink? Sal hy nou na die Here vlug? Sal hy nou vir die Here gaan jammer sê? Sal hy weer na die Here toe draai? Baie ernstig, maar selfs in sy siekte het hy die Here nie geraadpleeg nie. Het hy die Here nie geraadpleeg nie, maar die Geneesheer. En Asa het ontslaap, het gesterf. En is begrawe in die 41ste jaar. 41 jaar lang koning. Maar die laaste 5 jaar het hy sy rug op die Here gedraai. Dis een iets om met die Here te begin, maar dis iets anders om met die Here te eindig. Om die pad end uit voluit te stap vir die Here. Weier om met God reg te maak, sy trots en sy eie planne en sy hoogmoed, en hy weier om na God toe te draai. Hoor wat so goed het hy vir die Here gedoen, wat so oorwinnings was daar gewees, so na al daar die getuienisse,
raak hy moeg en hy verslap en hy draai weg van die Here af. Wat van Salomo? U ken vir Salomo? Ons sien Salomo ook as 'n godsman, né? Salomo wat boeke geskryf het, Spreuke, Prediker, Hooglied, kosbare boeke geskryf. En ons lees van Salomo in 1 Konings 11 vers 7 en 9. Dat hy deur al sy vroue het hulle sy hart weggetrek van die Here. Met afgoderry besig geraak. En in daardie toestand het Salomo gesterf. Die Bybel sê nie dat hy op die einde weer teruggekeer na die Here nie. In daai toestand, as ek reg is, het hy gesterf. Salomo, daardie man van God. Baie het begin met die Here. U self kan getuig. Hoeveel saam met u begin het in katkesasie. Hoeveel is voorgestel in jou jaargroep? En hoeveel het oorgebly? Hoeveel dien nog die Here? Wie volhard nog saam met jou? Paulus skryf in 2 Timoteus hoofstuk 4 vers 6, want ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet, en die tyd van my heengaan is naby. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voleindig, ek het die geloof behou. Tot aan die einde het hy gestry. Nie aan langs die pad moeg geraak en sê, nee, wat nou gaan ek nie meer nie, maar hy het voortgehou en aangehou. Maar hier is 'n teks wat vir my so hartseer is. In vers 10, want Demas het my verlaat, omdat hy die teenswoordige wêreld liefgekry het. Baie het verskillende interpretaties van hierdie vers, maar as ons omvat soos wat hy hier staan, het Demas Paulus verlaat, omdat hy die teenswoordige wêreld liefgekry het. Hoeveel mense het al die weg van die Here verlaat? Hierdie koning, koning Asa, het gedoen wat reg was in die oog van die Here. Hy het die Here gesoek, hy het op die Here gesteun, maar hy het op sy einde geval. Die Bybel sê vir ons, gee aan die duiwel geen vatplek nie. Moenie verslap in u godsdiens nie. Moenie verslap in u verhouding met die Here nie. Die begeerte van die Satan is om ons afvallig te maak, om ons weg te trek van die Here, om ons lou te maak. Moenie vir die Satan sy wil gee nie. Soek die Here, dien die Here, terwyl daar nog tyd is. Want vreeslik sal het wees, as daar van jou gepraat word as daar die een, o, ek kan onthou hoe hy die Here gedien het, maar hoe die wêreld hom weer beet gekry het, en hy afvallig geraak het, en hy lyk en lewe soos die wêreld. Daardeur sê ek nie dat mense kan afvallig raak, of ek praat oor afvalligheid, dat mense kan onttrek van die genade van God nie. Ek praat oor kinders van die Here, wat lou raak in hulle godsdienst. Mag die Here ons help, mag die Here ons genade gee, om die oog op hom te hou en om te dien. En daar die vuur van ons eerste liefde, dat ons daai vuur van ons eerste liefde nie sal verloor nie. Mag die Here ons help en genade gee. Amen. Kan ek vir hom Frik vra om vir ons af te sluit asseblief?
Die genade van ons dierbare Heer Jesus Christus, die liefde van God ons hemelse Vader en die tere opsoekende gemeenskap van die Heilige Geest, mag hy met jy elkeen wees en bly. Amen.